hierdie Sondag op Kwela. Ek gaan kuier aan huis by die voormalige Rooi Rose baas Martie Paansegrou. Fransjo van der Merwe leer ons hoe om met loodglas te werk. Kokkedoor en kunstenaar Lientjie Wessels gesels onder meer oor haar nuwe kosboek. Ons loer in by Ingrid de Story, die diereengel van die Kaap, en vind meer uit oor hoe Jonel Skols kuns gebruik het om oor die pyn van egskeiding te kom. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.